Afrikaans.com, jou tuiste vir alles oor Afrikaans. En ek sê sproetjies, lieflim, daar's 'n reënboog in jou oor. Wil jy graag 'n groot geheim? Nou, ek is gevra gewees om Afrikaanse woorde te skryf, jy weet, en ek is maar lui gewees, jy weet, ek skryf eintlik in die nag en so, en ek het daai tyd seker nie baie tyd gehad nie, so nou nog maar. En uiteindelik toe bel Boet vir my op 'n dag en hy sê vir my, hy verstaan, ek moet Afrikaanse woorde skryf vir Freckles. En ek sê toe ja, en hy sê toe vir my, hoe ver het ek al gevorder? En ek jok toe nou maar, jy weet, ek sê nee, ek is besig om te skaaf, jy weet. Maar nie, tussen het ek nog glad nie geskryf nie. En so luister ek elke dag na die melodie. En op 'n dag, omtrent 'n week daarna, toe bel Boet my weer, toe sê hy, hulle is in die ateljee. Hulle maak besig om opnames te maak vir 'n langspeelplaat met Sias en Joanna Field. En of ek nou al die woorde klaar het, en ek sê toe vir ja, ek sal het 12 uur gereed het daar bellen. Dit ek nie baie tyd, so 2 ure. En ek sê vir Jonas Simmer, maar die Ford hou, jy weet, en ek draf gauw af na my karte wat buitenkant geparkeer was, jy weet, en ek gaan luister gauw weer na die bankie, stuk papier sommer aan die kantoor gevat, jy weet, en ek sit en ek skryf die hele story so van bo tot onder. En ek draf terug kantoor, dus skryf het net, probeer het mooier oorskryf, want ek het nou nie een van die mooiste handskrifte nie, en ek skryf het mooi in drukskrif, en ek klim in die kar, rij atelier toe, wat toen nog nie baie ver was van ons af nie, en toe ek daar kom, is hulle besig om thee te drink, en Boet sê toe vir my, het jy vir ons woorde, en ek is toe nou even windgat, jy weet, ek sê, ja, ek het een treffer vir julle geskryf, jy weet, geef om die woorde, en ek lees dit, en ek gee dit vir Sias, en Sias het lang so gestaan, ek kyk, jy weet, maar nou sê hy niks, hy het so'n manier gehad om in sy kies te kou, jy weet so. En Boet sê later aan vir hom, nou, Sias, wat sê jy? Hy sê, ja, sproetjies, beteken niks. Ek sê toe, manne, kyk, ek werk vir 'n baas, jong, ek moet nou maar gaan, jylle maar iemand anders kry om het te skryf, jy weet. En nou, die einde van die story is toe nou, dat hulle werkelijk daar die woorde opgevrommel het en in die snippermandjie gegooi het, en aangegaan met die sessie, en toe later in die middag sikkel hulle blijkbaar met een liedjie, Sears en Joanna, en sy stel toe voor, dat sy die liedjie wat sy goed gekend het, sal sing op haar eie, en dat Sears dan die liedjie wat hulle nou in die snippermandjie gegooi het, moet opneem. En so het dit nou gebeur, die plaat is vrygestel met Sproetjies nummer 5 op kant 2, nou die tyd, die weet, snit 1 op kant 1, is onderstel om die treffer te wees. En ek bel toe vir Sears en vir Boet, ek sê vir hulle, luister nie omdat ek die woorde geskryf het nie, maar ek dink dat hy liedjie gaan dit maak. Nee, vergeet dit sê hulle. En toe het sê as maanden later dat hy weer een plaat op sy eie gemaakt, selde story, Sproetjies, snit 5 op kant 2, ek bel weer vir hom, ek sê as julle maak een fout man. Nee, sê hy, sy liedjie Jean Marie sal dit maak. En toe het toen hom gegaan, en toe was daar een omroeper op die ouwe radio Hoofveld, Barbara Jooste, en sy het die liedje ontdek, Sproetjies, begin speel, 2 weke later, toe is het op top 20. En ek verstaan van Boet het juist vir my gesê, dat hy het gehoor dat die totale verkope van al die opnames, wat nou, jy weet, gemaakt is, Sias en ek klomp ander, onder andere ook Dana Hoener, die Belgische sanger is, oor die 300.000 kopie verkoop. Sproetjies is prachtig, en ek hou haar teen my vas, sy sê ek wens ek kon my deur jou oor sien. Afrikaans.com, jou tuiste vir alles oor Afrikaans.